many thousands of students have left this college as fully fledged law enforcement officers. Trained within the group to be efficient and self-confident individuals, these graduate officers of the law are then stationed throughout the country to assist in the maintenance of law and order in a diverse and volatile society. Kenmerke van die opleiding by Polkol is die streng dissipline en doeltreffende spanwerk wat gekweek word en by die studente tweede natuur word. Afgesien van diegene wat betrokke is by wagdiens of ander noodsaaklike dienste, word die vroeë oggendparade deur almal bygewoon en die parade word met waardigheid en militêre stiptheid uitgevoer. Strawwe mededinging tussen pelotonne lei tot 'n besondere bewuswording van voorkoms en eie identiteit by beide die groep en die individu. Die gevolg hiervan is 'n netjies versorgde student en flinke peloton drillwerk. Achtergeluid, start! Zet hem op! Voor! Front! Nationale Salit! Presenteer! Allee! Jet! Wat? Hier!